Theo, goeiemôre, vertrou het gaan goed en baie baie dankie vir jou boodskap, dankie ook vir al jou ondersteuning en vir die voorreg om hande te kan vat in geloof, geestelike wandelspad saam te kan stap en Here onvoorwaardelik te vertrou om in mekaar se lewens te bou en mekaar nader te trek aan die Here en wysheid te deel en automatisch ook die Here te verheerlik deur geloof en gehoorsaamheid. Vir my altyd 'n eer en 'n voorreg om hierdie werk te kan doen. En ja, ek het al baie in my 12 jaar van bediening, ek het al so ruk terug in my lewe, het ek so 'n vraag gekry. Die een was wat gegaan het oor 1 Korintiërs 11, wat gaan oor die hoof van die huis, wat as hy weet, dit gaan maar oor as jy met 'n hoed op 'n kop die Here aanroep of profeteer, doen jy die jou hoof weet eer, doen jy jou doen jy die hoof Christus oneer aan. Maar elke vrou wat bid of profeteer sonder iets op haar kop, doen haar hoof haar man oneer aan, want dan is sy net soos 'n vrou wie se hare afgeskeer is. Dit is maar 1 Korintiërs 11 vers 3 tot 5 en dan outomaties nou die skrif wat jy vandag vir my gee oor vrouens se teenwoordigheid in die kerk, wat ek dink daarvan, en ja, ek wil ek onthou dit nog soos gister, wat ek vir die Here gevra het, juis omdat mense op my pad kom, dat my juis gevra daaroor, jy moet onthou, en ek vat volle verantwoordelikheid ook vir dit wat ek vir jou sê, dat ons weet dat God is gees, ons moet God in gees en in waarheid kan bid en dien. En die Here leer vir my om alles in gees te evalueer en nie noodwendig in vlees nie. Verstaan jy? En baie belangrik ook om te verstaan dat Paulus praat aan die kerk van Korinthe wat hy hierdie briewe skryf. Jy moet onthou dat die Joodse kerk hulle eie tipe van 'n tradisie in die kerk ook gehad en godsdienstige reëls. En hierdie was deel daarvan hoe hulle beheer en orde binne hulle gemeentes, binne hulle kerke, binne, hoe kan ek sê, appel en selgroepe, ja, vandag is dit meer kerke en goeder, want dit het so groot uitgebrei, maar dit kom op dieselfde ding neer, wat hulle spesifieke wette, reëls en orde binne die gemeente gehad het. Verstaan jy, en van die reëls kan ek vandag sê, ja, ek verstaan waar hulle daarvan afkom, soos byvoorbeeld spreek in tale, as jy iemand het wat in 'n kerk spreek in tale, moet daar iemand wees wat daai tale kan uitlê, anders te praat jy nie in tale nie, want daai persoon wat daar tale in praat, kan net sê wel die kerk vervloek ook, daar moet altyd iemand wees wat dit kan uitlê, en ek verstaan 100%, ek het dit so in my bediening ook ervaar en beleef, en dieselfde kom neer, as jy met die Here praat in gees, luister wat die Here vir jou sê in hierdie opsig, dan begin jy verstaan dat ek wil amper sê, Paulus het so bietjie, ek wil amper sê meer van homself, van hulle kerktradisie, van hulle kultuur, van hoe hulle orde en wette reëls geskep het in die kerk, en hoe hulle half soos 'n tipe gesag beheer uitgeoefen het in die kerk, het hy outomaties in sy briewe opgeneem, en het hy, dit is maar hoe hy dit ervaar en beleef het in die in sy geloof en in die gemeentes hoe mense by mekaar gekom het. Maar ek kan vandag vir jou een ding sê, dat wat baie sterk op my hart gelê word, is dat God deur 'n man en 'n vrou, die Heilige Gees, kan deur enige persoon manifesteer en praat. Dis hoekom jy vandag baie sterk vroulike leiers kry, soos Greta Wittele ag, daar is soveel ander vrouens, ek kan nou nie almal by die name wat die Here ook gebruik as 'n tipe van evangeliste en profete, profetesse wat die vroulike vorm en afdeling van die leierskap vat in die kerke ook. Verstaan jy, God se gees kan deur enige manifesteer. God het nie wit broodjies, hy is nie aannemer van 'n persoon nie. En ja, ek kan vandag vir jou sê, dit gaan alles oor die gees, dit gaan nie oor vlees nie. Dit is hoe die Here maar vir my kom leer het, en ek vat natuurlik volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vir jou gee. Op die einde van die dag, as jy in jou kerk instap, is daar sekere goed wat in jou kerk byvoorbeeld nie toegelaat, soos kinders wat oor banke spring, of
kinders wat hardop huil in die kerke, dis hoekom daar moederskamers is, verstaan jy, of die kerk laat nie toe, laat kinders daar voor die kerk rondhardop terwyl die diens anders, die ander kerk is weer anders, die party kerke, ek was al in kerke wat het hulle glad nie plan nie, die kinders is later daar, waar die predikant preek, en hulle is op die verhoog, en hulle hardop daar rond, en party kinders skree, en maak grapjes in die kerk, en hulle is nie in die moederskamers, jy weet, dit hang af, dit is maar kortweg wat ek jou wil verduidelik, jy weet, op die einde van die dag gaan het oor orde in die gemeente, weet, partij mense gaan met kortbroek en plakkies kerk toe, en partij gaan weer met pakke kleren kerk toe, verstaan jy, dit is een type van wat jy toelaat in jou kerk, en dit was in daai tye wat Paulus die briewe skryf, dis hoe hulle beheer uitgeoefen het, op die gemeentelede, om gesag af te, wat ek verstaan waar hy afkom met die kyk, vandag se lewe wil 'n vrou alles doen, wat 'n man doen, baie van die, jy moet so speel hulle rugby en hulle doen al die type goeders, maar op die einde van die dag, daar is iets wat 'n vrou nooit oor 'n man sal hê nie, nooit, sy sal het nooit in sy plek kan vind, en dit is die geestelike reg, wat God vir 'n man bo 'n vrou gegee het, en dit is hoe Paulus dit gesien het, verstaan jy, hy het geglo dat elke man is die priesterhoof en koning van sy eie huis, hy moet beheer kan vat oor sy eie gesin, oor sy vrou en sy kinders, oor sy eie belange by die huis, en wie wat, nee, hy het gefokus, as hy die man ordentlik leer van die woord van God, kan hy dit automatisch, as daar iets is wat die vrou of die kinders nie verstaan nie, kan die man aan huis, kan hy dit aan hulle verduidelik. Verstaan jy, natuurlik, as hy nie antwoord op hulle vraag, kan hy teruggaan na die gemeente toe, of na Paulus toe, en hy kan gaan vra, as hy iets nie, en dit is hoe hulle probeer, ek wil amper sê, orde en discipline in die gemeente afdoen, dit is nie een teken van, ek wil amper sê, vrou is nie een manse vloerlap, verstaan jy, dit wat die Here vir my kom leer, dat, God kan dier die Heilige Gees, kan hy dier enige vrou spreek, ons kry baie keer gastsprekers, soos Estie Geldenhuis en Greta Wietele, wat in die kerk intree, en vrouens toespreek, met vrouekampe, en wat kom brood deel, tussen mense, en Godse Gees kan dit doen, Godse Gees kan dier enige persoon manifesteer, ons kan nie Godse hande vastbind, wat dit aan betref, maar ja, as jy kyk na, wat hulle gesê, die hoed, die vrouens moet hoede op hulle koppe in die kerk, en hulle moet stil bly in die kerk, hy laat nie hulle praat nie, dit is alles maar deel van hulle kultuur en traditie, en hoe hulle orde en wette in die kerk reels, hoe hulle dit afgedwing, het klink amper of jy godsdienstige rituele uitoefen as jy dit doen, maar nee, dit is een type van manier om beheer te hê in die kerk, as almal net binne die kerk maak en praat en skree en sing en in tale bid en almal hardloop daar rond en skree en huil, dan is dit een absolute gemors, en ons weet God is een God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid, hy is nie een God van disrespect, wetteloosheid, ongehoorsaamheid en wanorde, dis nie die God wat ons aanbid en die nie, en ek voel ook, daar is een stukkie van Paulus persoonlik, sy karakter, sy menswees, traditie wat hy ook in die Bybel ingebring het toe hy die briewe geskryf het, en jy moet saam met die Here dit kan uitleg, jy moet saam met die Here kan praat, want baie mense sal hierdie skrifte vat, en vandag se vrouens as hulle in die kerke sit, hulle het nie hoed nie, begin hulle dadelik die vrouens slaan met 'n stok, verstaan jy, of wanneer 'n vrou in die kerk, soos Greta Wietele of iemand in die kerke praat, dan is jy dadelik vals, en jy is okkult, en jy is bezig met dwaalleer, en jy is valse leerstellings, en op die einde van die dag gebruik Satan dit, om kerke, om ons Christen geloof uit mekaar uit te ruk, dier toesvra, en allerhande godsdienstige rituele, dit is, hy gebruik dit as traditie, dis ook om het altyd nodig is, om na die stem te luister, as het kom by hierdie type ding, om dit uit te lê, en vir die mense te vertel, wat jy van God ontvang, en of hulle nie, as hulle nie daarvan hou nie, dan is dit baie makkelijk, hierdie vis en spoeg die graat uit, en beweeg aan, ek is die laaste een, wat in elk geval oor die Bybel staan, en beklei, die Here hou nie daarvan nie, verstaan jy, dis hoekom, ek gaan, net soos enige ander geestelike leier, gaan ek voor die Here staan, en rekenskap gee van dit,
wat ek preek en dit wat ek versprei en verkondig, selfs dit wat ek vandag vir jou gesê het, moet ek verantwoordelikheid vat. As jy hierdie voice note ontvang, weet God se seën is daar oor sy vrug in sy hand en hy het my opdrag en toestemming gee om hierdie boodskap uit te stuur en daarvoor vat ek volle verantwoordelikheid. Alright, op die einde van die dag, as jy deur God se oë kyk, ons is die een liggaam van Christus waarvan Paulus hulle praat in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Daai een liggaam van Christus is 'n geestelike liggaam in die geestesriem. En die Bybel sê die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. En as een lid lei ons almal saam. So baie belangrik wat ek altyd sê om 'n Christen te wees is in elk geval nie 'n one man show nie. Ons is deel van 'n eenheid. Van 'n span, van 'n Christelike familie, van 'n liggaam waarvan Jesus Christus aan die hoof staan. En dis hoekom Jesus sê in Matteus 12, 46 tot 50, wees Jesus se moeder, wees sy broer, wees sy susters, almal wat die wil van God doen. Alright, 2 Korintiërs 6, 7, jou wapens vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Nie die wil van jou eie ek, of die wil van ander mense, of die wil van Satan, maar die wil van God. En dit wat belangrik is hierso, ons kan die woorde, hier is een van die skrifte wat mense kan vat, veral Christene, en hulle kan mekaar met stokke begin slaan, en hulle kan mekaar afbreek in die geloof, en wie betaal die prys daarvoor? Jesus Christus, ons geloof, wat baie mense beklei oor nonsens, ek wil amper sê, hulle beklei oor nonsens, God kan enige iets, deur enige persoon doen, met sy gees wat jy is tot alles in staat, deur Jesus Christus, wat vir jou die krag gee, ons is allemaal oorwinnaars in die Here Jesus Christus, jy sien in vlees is ons so klein, soos 'n klein korreltjie sand in die middel van die see. Dit is hoe klein jy en ek eintlik is. Maar in gees is ons tot alles in staat deur Jesus Christus wat vir ons die krag gee. Verstaan my punt mooi. Dis hoekom God het nie witbroei. Hy is nie aannemer van 'n persoon. Net omdat jy sê jy's 'n Christen beteken glad nie. God sal jou kant kies nie. Dis belangrik dat ons in die wil en wee van God, in waarheid, in die lig beweeg. En diensbaar en bruikbaar wees. En sê, Here, nie deur my eie krag, maar deur die krag van die Heilige Gees sal ek oorwin. En as ek diensbaar en bruikbaar, Johannes 14, 12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Het ek vir jou sê, ek het al saam met vrouens gewerk, wat uisters is in die geloof, hoë bome, wat die hoogste, wat die meeste wind vang, wat kookwater is vir die koninkryk van God. En omdat hulle so glo, word hulle aangeval in hulle gesondheid, in hulle vroue dele, in hulle finansies, in hulle huwelike. Het ek vir jou sê, ek kan boeke skryf wat ek ervaar en beleef het. Weet jy wat het die Here vir my kom leer? Vroeg in my bediening, om respect vir mekaar te hê. Of jy 'n persoon is wat kollekte opneem in 'n kerk, en of jy 'n kamera vashou, of jy 'n prediker is, en of jy 'n diaken, wat jy ook al in die kerk is, om mekaar te respekteer, of jy 'n persoon wat 'n drom slaan, of 'n kitaar speel, of 'n fluit, of 'n orrel, ons moet respect vir mekaar hê. Daarvan het daar nie meer respect is nie, ruk Satan ons allemaal uit mekaar uit. Jy is daar, enige persoon is daar, man, vrou of kind is binne daai kerk, hoekom is jy daar? Omdat jy lief is vir die Here, jy is daar om vir hom die eer te gee, dis hoekom jy daar is, omdat jy belang stel, omdat jy wil bou en nie afbreek nie, en weet wat, ons moet wedersydse respect vir mekaar, dis hoe die Here my leer, verstaan my punt, om mekaar te respekteer, mekaar te sien, ek was al in kerke wat mense soos ek appel sê, vol verskrikker staan, hulle lig nie hulle arms, hulle sing nie, hulle is preets, hulle is konservatief, met hulle pakke klere, en dit is styf, en dit is koud, maar hulle is daarom, dat hulle lief is vir die Here. Nou was ek al in 'n kerk gewees, wat hulle daar rondspring en dans, en hande klap, en die vrouens het hoede op, en die mans is daar, hulle is die hele wêreld vol, omdat hulle lief is vir die Here. Weet jy wat? Ons as mens, jou eie karakter, betyd as jy nie gewoond aan al hierdie type ding, maar wie wat sê die Here? Respekteer hulle. Ek was al by swart kerke, by swart mense wat vir my en my vrou ontvang het, wat hulle doen dinge anderste. Verstaan jy, hulle sal byvoorbeeld vir jou kos voorsien. En wie wat, jy eet nie met mense virkie, jy eet die pap en jy eet die vleis wat hulle vir jou gee en al die slaaie, eet jy sommer so met die hand. Maar wie wat, hulle vrouens bedien jou op hulle knie met wat hulle bakke met die water na jou toe bring wat jy jou hande was en op hulle knie, nie op hulle voete nie, op hulle knie kom hulle na jou toe en hulle bring handdoeke wat jou hande kan afvee en dan eet jy die kos soos hulle dit voorsien. En hulle sing en hulle het hulle, weet jy wat, God het vir my geleer
respecteer mekaar, want alles, allemaal van ons, doen dit wat ons doen, tot lof en eer van die Here. Dis dit, dis een saak tussen jou God, elke knie sal buig, elke tong sal bely, en ek, vir my bediening, die geestelike leierskap wat God vir my gegee het, ek hou my nie besig met nonsens nie, en met toetsvra, mense wat dag en nacht mekaar met stokke wil slaan oor die geloof nie, ek staan eerder terug en wees die minste, dan sal ek maar die verloder wees, en ek sal die minste wees, want die woord sê, as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om te dien, jy moet soos Jesus sagmoedig wees, en nederig wees, bereid om te dien, voete te was, en ek sal liever te van onderaf op met enige persoon praat, as wat ek een stok in my hand kry, en die Bybel gebruik, om skade te maak, dat ek vir jou sê, die dag wanneer jy jou Bybel, en wanneer jy jou geloof begin gebruik as een stok, om ander mense te slaan, en af te breek, en af te kraak, het jy dit klaar verloor, die woord sê, oorwin die kwaad, met die goeie, met die liefde, en dis hoe ek staan eerder terug, en laat God die oordeel werk doen, want dis wat Hebreërs 10, vers 30, 31 vir ons leer, dat dis God se reg om te vergeld, en te straf, en te oordeel, nie een van ons, nie Satan nie, geen ander mens of jimmel lichaamse wil nie, die oordeel, straf en vergelding, kom Here toe, en ek het geleer, om liever te die minste te wees, terug te staan, met respect, enige persoon op die hande te dra, te bou in die persoon se lewe, as om af te breek, een persoon nader te trek aan die Here, as een persoon verder te verstoot, partykeer kom daar, hou na jou kant toe, en skoppe wat uitgedeel, wat die mens nie altyd voor vra nie toe, kom daar, daar kom sulke type dinge na jou kant toe, en slegte goed gebeur soms met goeie mens, en partij van hy skoppe en houwe, gaan jou raak slaan partykeer, maar dit gaan nie oor hoe jy val nie, hoe jy opstaan van daar af, daar is Johannes die Doper ook, sy kop is afgekap, vir sy geloof, daar is Jesus, hy is teen die kruis vastgekap, en Stefanus is met klippe doodgegooi, Jakobus is met die swaard doodgemaak, gaan kyk maar Paulus, Petrus is, gaan kyk, die man is absoluut heldeer vir hulle geloof in die Here Jesus Christus, en dis hoe ek geleer het, weet jy wat, ek sal 'n man eerder wees wat ander respekteer, en jy kan bou met mense se lewens in, of hulle wil luister of nie, en automaties, as jy foute sien, die Here gebruik my baie, baie krachtig, om swakhede en foute in die kerk te openbaar, dit gaan nie noodwendig oor, om kerke af te breek, of enige geestelike leier te diskrediteer, en negatief te praat, en sy naam te beswadder, of om weer die Here sy naam op so unieke manier in oneer te bring, maar as daar foute gemaakt word in die kerk, as die werk nie reg in die kerke gedoen word, die moet iemand praat daar oor, het help jy ons as blindelings, as 'n klomp slagskaap op pad saam met hulle, op die verkeerde pad nie, verstaan jy, want dan is ek deel van die probleem, dan is ek een hypocrite, dan is ek een skynheilige, en nee, dan bly ek liever uit die kerk uit, as wat ek deel van die probleem is, verstaan jy, en dis hoekom ons moet praat, van dit wat die Here op my hart, en ek kan vandag vir jou sê, vrouens wat die hoed dra in die kerk, of vrouens wat dit nie dra nie, ek het nog nooit in my 12 jaar, wat ek in die bediening staan vir die Here, opdrag gekry, om enigszins, een skeiding of onderskeid, of te gaan preek daar oor nie, dieselfde, wanneer vrouens in die kerk, wanneer die Here vrouens oprig, en krachtig geroep en bemagtig het, om een sekere diens en werk te doen, vooral onder die vrouwe in die kerk, ek het nog nooit, enigszins opdrag van die Heilige Gees af ontvang, om enigszins my gesag te gebruik, om hulle absoluut te diskrediteer, of op hulle te trap, of hulle, hoe kan ek sê, af te breek nie, nooit, ek het nog nooit die opdrag gekry nie, daar is seker goed in my eie bediening ook, en daarvoor prys ek vir God, wat ek gesien het met my eie vrou ook, wat my, ons is wel twee identiteite in vlees, maar in gees is ons een, maar weet jy wat, as partykeer vrouens wat op my bedieningse pad kom, dan is daar baie, baie persoonlike goed wat hulle wil praat, en dan sukkel hulle, verstaan jy, hulle sal eerder met my vrou daar oor praat, maar weet jy wat, soos hulle met my een verhouding bou, soos die Here hulle op my pad bring, so raak hulle ook lief vir my vrou klim in hulle hart in, en hulle klim weer my vrou se hart in, en daar is sekere goed wat ons mans, weet jy wat, ons is net nie daar nie, een vrou is baie meer emotioneel oor dinge, en daar is baie sekere goede wat een vrou meer gemakkeliker sal wees, as het kom by hulle vrouwe dele, en as daar probleme is, enige ongemak waar oor een skaam of verneder, wat hulle eerder met een vrou sal gesels, as wat hulle met een man sal gesels, omdat hulle ook baie liefde en respect en eerbied het vir my ook, vir die werk wat ek doen, en dit waar my vrou een fantastische ankerrol ook speel in hulle levens, maar ook hoe hulle haar ook dra, want
hierdie werk van 'n mens is nie 'n maklike werk nie. En ek glo dat dis hoe die Here tussen ons almal mekaar se hande sterk maak om mekaar te bou en te dra, want dis wat die woord sê, een dit lei ons almal saam. Ons is 'n familie en ons moet mekaar op die hande kan dra en God kan kragtig deur enige persoon werk om 'n verskil te bring. Ek ken 'n jong dogter ook baie naby my hart, sy's in die hoërskool. Weet jy hoe baie kere die Here daai jong dogter al gebruik om met seuns en dogters op skool te werk wat depressie het of wat probleme by die huis het of wat met dwelms betrokke of wat rook of wat seks gehad het of wat verhoudingsprobleme, hoe die Here kragtig daai jong dogter gebruik. Ek kan vir jou getuienisse lewer wat jou ore sal laat tyd. Maar weet jy wat? Ek het geleer in my lewe respek vir mekaar en Ek sal hou, dit is die pad, die wandelspad, die rigting wat die Here vir my wys. As daar verskille is, praat ons met mekaar en as 'n persoon, as ons nie saamstem nie, dan agree ons to disagree of verstaan my punt mooi, maar ons sit nie daar en slaan mekaar se stokke en gaan publiek en verneder en sê mekaar sleg nie. Ons werk ons om te praat of mense luister of nie en dan los ons die oordeel, straf en vergelding vir die Here. Theo, mooi dag daar vir jou, wees geseend in Jesus Christus se kosbare naam, dankie vir jou ondersteuning en vir die voorreg om ook in jou lewe in te bou. Ek vertrou vir God dat jy die antwoord op jou vraag gekry het. Skies, ek praat maar altyd bietjie lang, brei bietjie grootliks uit, en dis maar wat die Here op my hart kom lê het, maar mag die Here jou seën, en vir jou en jou gesin en jou familie, mag hierdie dag absoluut voorspoedig wees, vrede en mag die skatkis van God se koninkryk oor jou lewe en oor jou huisgesin se lewenspoel, mag hy jou bewaar en beskerm en vrede gee wat alle verstand te bowe is. Wees geseend in Jesus Christus, ons gesels gou weer, hoor, groetnis, shalom, bye bye.